ons gaan na Johannes 12 toe. Ek gaan vir ons daar lees 'n gedeelte uit Johannes 12 van vers 44 tot vers 50. Jy kan soontoe blaai, as jy die woord by het. Ek gaan baie in Johannes wees, so bly nie daar by Johannes, moenie na 'n ander plek toe gaan. Ek gaan vir ons lees Johannes 12 vers 44 tot vers 50. En Jesus het uitgeroep en gesê, wie in my glo, glo nie in my nie, maar in hom wat my gestuur het. En wie my aanskou, aanskou hom wat my gestuur het. Ek het as 'n lig in die wêreld gekom, sodat elkeen wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. En as iemand na my woorde luister en nie glo nie, ek oordeel hom nie, want ek het nie gekom om die wêreld te oordeel nie, maar om die wêreld te red. Wie my verwerp en my woorde nie aanneem nie, het een wat hom oordeel. Die woord wat ek gespreek het, dit sal hom oordeel in die laaste dag. Want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, hy het my 'n gebod gegee, wat ek moet sê en wat ek moet spreek. En ek weet dat sy gebod die ewige lewe is, wat ek dan spreek, net soos die Vader vir my gesê het, so spreek ek. Tot sover, amen. Kom ons sluit net die oë. Here, ek kom bid net vanoggend vir die woord. Ek kom bid net vanoggend, Here, dat ons die woord sal hoor. Here, soos wat U gesê, die wat my woord hoor. Here, dat ons vanoggend die woord sal hoor. Here, en dat die woord ons verstand sal verlig vanoggend, soos wat Paulus gebid het in Efesiërs, verligte oor van die verstand. Dit is wat ek vanoggend bid vir ons elkeen. Here, dat ons vanoggend in die lig kan wandel, dat ons vanoggend op daai plek kan kom, dat ons kan verstaan wat U woord vir ons sê. En so bid ek vanoggend vir elkeen in Jesus naam. Amen. Tot sover. Het ek gelees en ek wil net gaan na vers 49 toe, wat ons kernvers is. Hy sê, want ek het nie uit myself gespreek nie, maar die Vader wat my gestuur het, hy het my 'n gebod gegee, wat ek moet sê en wat ek moet spreek. Ons sien, Jesus het nie gekom vir homself nie. Hy het gekom om in die voetspore van die Vader te stap. Hy het gekom om vir ons die voetspore van die Vader te wys. Ons sien alles wat hy gedoen het, alles wat hy gesê het hy nie een keer gesê, ek sê dit. Hy verwys elke keer terug na die Vader toe. Hy sê die Vader wat my gestuur het, en daarom, wie ons verheerlik. Wanneer ons Jesus verheerlik, dan verheerlik ons die Vader. Wanneer ons Jesus aanskou, dan aanskou ons die Vader. Wanneer ons glo in Jesus, glo ons in die Vader. Ons kan nie by dit verbykom nie. Wanneer ons luister na die woorde van Jesus, dan hoor ons die woorde van die Vader. Ons hoor nie enigiets anders as die Vader nie. Want Jesus het die Vader kom toon aan ons. Dit was die hele doel van Jesus, om die Vader op aarde te kom verheerlik, maar ook om die Vader aan ons te kom openbaar, sodat ons sal glo in die Vader, deur Jesus Christus. En daarom is die Vaderrol so belangrik, want die Vader is die een wat spreek, die Vader is die een wat sê, en Jesus in gehoorsaamheid kom doen net dit wat die Vader vir hom gesê het om te doen. Hy doen niks uit sy eie uit nie. Hy doen alles uit dit wat Jesus vir hom voorgesê het. Ons aanskou die Vader wanneer ons Jesus sien. En ons sien wat maak Filippus in Johannes 4, kyk, waar is dit? Johannes 14 vers 9. En in vers 7 tot 9. Filippus kom en hy sê, maar Jesus, wys ons die Vader, toon aan ons die Vader. En Jesus sê, maar verstaan jy nie? Dis wat ek nog heeltyd doen. Wanneer jy my gesien het, het jy die Vader gesien. En daarom, wanneer ons vandag in Jesus glo, dan glo ons ook in die Vader. Ons kan dit nie uit die prentjie uithaal nie. Ons sien daar soveel verskillende interpretasies van die woord. Daar is soveel groepe, party glo net in die Ou Testament, party
party glo net in Jesus, party glo net in God. Maar as ek Johannes lees, dan kan ek nie anderste as om te verstaan wat die woord vir my sê nie. Ek kan nie anders te verstaan as wat Jesus vir hom sê nie. Sien jy my? Sien jy die Vader? Hy kom en hy deel met sy disippels. En hierdie is net voor hy die disippels se voete was, is net voor hy weggaan. En hy sê, eintlik is dit wat ek kom doen het. Ek het aan julle die Vader kom openbaar. En tog Filippus verstaan dit nog nie. En dis die ding, ons verstaan nie altyd nie. Verstaan ons altyd waaroor dit gaan, wanneer ons Jesus sien, sien ons die Vader. Sy missie op aarde, om die Vader te openbaar. En ons sien, en dit was nogal vir my interessant, as ons teruggaan na Deuteronomium 18 toe, maar die Ou Testament, sien ons Moses kom en hy deel met die volk wat die Vader vir hom sê. En ek wil vers 18 lees. In Deuteronomium 18. 'n Profeet sal ek vir hulle verwek, uit die midde van hulle broers, soos jy is. Nou hoekom sê die Here hierdie? Want hy praat hierso van die Israeliete, hy praat hier van die Jode. So hy sê die een wat hy gaan verwek, nou nie opwek nie, verwek. Wat beteken verwek? Beteken hy is die Vader van die een wat hy gaan verwek. En dis wat 'n vader beteken. 'n Man kan nie 'n vader wees voordat hy nie 'n kind verwek het nie. Ja, vandag leef ons 'n bietjie in 'n ander tyd. Vandag het ons ook vaders wat 'n kind het wat hy dalk nie self verwek het, maar hy moet as rol van vader speel. Hy is ook 'n vader. Maar die term vader wat die Here hiervan praat, hy sê wat ek 'n profeet sal ek vir hulle verwek uit die midde van hulle broers soos jy is. En Jesus was 'n Jood. En ons weet dat hy was 'n Jood. En ek sal my woorde in sy mond lê. En hy sal aan hulle sê alles wat ek hom beveel. Van wie praat hy hierso? Hy praat hier van Jesus. Want hy wat hy hierso van praat, en hy is 'n hoofletter. So hy praat van Jesus wat hy sal stuur om vir hulle die woord te kom spreek wat God vir hom sê om te spreek. Dit is baie duidelik. Jy sê, geen eer kan hier aan mense gegee word nie. En dis wat baie vandag doen, hulle kom as 'n evangelis of 'n profeet of 'n wat ook al, en hy sê die bekende naam, en almal kom omdat hulle na daai persoon wil kom luister. Maar eintlik, ons fokus moet nie wees op die mense, dit moet op God wees, hom wat Jesus Christus gestuur het om in my plek te sterf. Dis 'n unieke ding wat hier plaasvind. Dit wat gebeur het met Jesus Christus, wat verwek is deur die Vader, wat gestuur is aarde toe, om as 'n volmaakte mens te kom wandel, is uniek, en dit spreek van die identiteit en die natuur van God. Amen. Want as ons Jesus sien, dan sien ons God. As ons Jesus sien, dan sien ons die natuur, ons sien die karakter van God. Ons kan dit nie anders te sien nie. Sy lering, sy woorde wat hy gebring het aarde toe, was net die van die Vader. Was nie van enigiemand anders te nie. Was nie hy het nie gekom en sê, ek sê nou vir julle, dit en dit en dit. En sien in Johannes 4 vers 34, en hier's 'n klomp verse in Johannes, wat ons hier kan gaan lees, uit Johannes 4, uit Johannes 5, uit Johannes 6, uit Johannes 7, uit Johannes 8, uit Johannes 10, uit Johannes 14, ek het al die verse as jy dit hier wil kom afskryf, ek gaan dit nie nou so lees nie, ek wil aangaan. Jesus sê vir hulle in Johannes 4 vers 34, my voedsel is om die wil te doen van hom wat my gestuur het, om sy werk te volbring. My voedsel, dit wat my energie gee, dit wat my dryfkrag gee, dit wat my net aanmoedig, wat my net stuur, my voedsel, dit wat my sterk maak, is om die wil van die Vader te kom doen. Nie my eie wil nie, om die wil van die Vader te kom doen. Johannes 5 vers 36. Maar ek het 'n groter getuienis as die van Johannes, want die werke wat my Vader my gegee het om te volbring, die werke self wat ek doen, getuig van my, dat die Vader my gestuur het.
Nou ons weet Johannes het gekom en hy het getuig van die een wat gaan kom. En hy het getuig van Jesus wat gaan kom, maar Jesus, en dit wat hy gedoen het, getuig van een, en dit is van die Vader. Die wil van die Vader, dit wat die Vader, alles wat Jesus gedoen het, elke genesing, elke vrymaking, elke gebed wat hy gebid het, was wat die Vader vir hom die krag gegee het om te doen. Hy het nie uit sy eie krag gedoen nie. Johannes 6 vers 38, ek gaan net hierdie 3 verse lees, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar om die wil van hom wat my gestuur het. En as ons gaan kyk vers 44 en 45 van Johannes 12 is wat ek eintlik nou oor gepraat het. Daai 2. Nou gaan ons na Johannes 46 toe. Jesus die lig. Ons sien Paulus bid in Efesiërs 1 vers 18 en dit is ook wat ek gebid het vanoggend. Here, gee vir hulle verligte oë van die verstand, sodat hulle sal verstaan wat ek met hulle deel. Dat die lig sal skyn deur my, sodat hulle kan sien wat die wil van die Vader is. Nou, Johannes 12 vers 46, ek het as 'n lig in die wêreld gekom. Jesus sê, ek het as die lig in die wêreld gekom, sodat elkeen wat in my glo, nie in die duisternis sou bly nie. Nou hierdie woord duisternis word in die Nuwe Testament verklaar as om geen geestelike persepsie te hê nie, nommer 1, en nommer 2, om die goddelike waarheid te ignoreer. Dis wat duisternis beteken. Nou, geen geestelike persepsie te hê, ons weet dat baie mense het nog nooit die Here aangeneem nie, hulle verstaan dalk nog nie, hulle is nog nie op daai plek waar hulle self net oorgee en sê, Here, kom en leef in my. Hulle het nog nie daai geestelike persepsie nie, maar dis wanneer ons met hulle deel en sê, maar dit is wat Jesus vir jou gekom doen het, en wanneer daardie persoon die lig sien, dan ontvang hy of sy geestelike persepsie, dan verstaan hulle wat die woord van God sê, en hulle kan in dit leef. Dan is die tweede ene, goddelike waarheid, wat geïgnoreer word. Nou ek wil net teruggaan na Johannes 3 vers 19, en dit is die oordeel, dat die lig in die wêreld gekom het, en die mense het die duisternis liewer gehad as die lig, want hulle werke was boos. Hulle het op 'n plek gekom, waar hulle gekies het om die lig te ignoreer, wat hulle gekry het. Hulle het dit gehoor, maar hulle het dit geïgnoreer. En dit is die oordeel, wat Jesus vir en hy praat hier so, en hy sê, dit is die lig in die wêreld, ek het as lig in die wêreld gekom, ek het die lig gebring, maar julle het gekies om dit te ignoreer, julle het gekies om dit nie julle eie te maak nie. Want Jesus en sy disippels staan vir lig, toe hulle met uitgaan, toe bring hulle die lig in die duisternis. Is dit nie maar wat ons vandag moet doen nie? Ons moet die lig in die duisternis bring, want ons baie wat daar buite is, wat nog nie tot wedergeboorte gekom het nie. Maar dan is daar ook die, wat al die lig gesien het, maar kies om dit te ignoreer, en kies om geen geestelike persepsie te hê nie. Jy sien, wat baie mense doen vandag, ons kry dit as pastore, ondervind ons dit. Mense kom na ons toe en sê, joh, pastoor, ek wil nou net by jou hoor, wat sê jy? Is hierdie verkeerd wat ek doen? Wat sê jy, is daardie verkeerd wat ek doen? Sien, hulle soek, dat die pastoor vir hulle moet sê, hierdie is reg of daardie is reg. Wat kan ons vir hulle sê? Wat sê die woord? Wat sê die woord? Oor dit, wat jy my vra. Nou die vraag is, daar soveel mense wat in mense se lewens inspreek vandag. Hulle spreek in mense se lewens in. En mense kies om na mense te luister. En nie om na die woord van God te luister nie. So die vraag wat ek eintlik vir so 'n persoon
vra, wanneer hulle vra, pastoor, is hierdie nou reg? Die eerste ding is, as jy vra, is dit reg. As jy twyfel of dit reg is dit eintlik klaar vir jou 'n antwoord. Maar die volgende 2 vrae, as hulle my hierdie kan antwoord en sê ja, dan sal ek sê, okay, word Jesus verheerlik in dit wat ek doen. Word Jesus verheerlik. Die tweede, en wys dit mense na Jesus toe, as hulle kyk wat ek doen en wat ek sê. Of nie. As dit nie doen nie, en die woord sê nie so nie, dis die antwoord. Jesus praat met die Fariseërs en die wetsgeleerdes in Johannes 5 vers 43. Hy sê, ek het gekom in die naam van my Vader, maar julle neem my nie aan nie. As 'n ander een in sy naam kom, hom sal julle aanneem. Ons neem aan wat mense sê, maar ons neem nie aan wat Jesus sê nie. En dis wat baie mense kom, maar pastoor, wat sê jy? Wat sê die woord van God? Wat sê Jesus oor dit wat jy wil doen, of wat jy oorwonder? Ons neem baie keer eerder die woord van mense aan. Jesus in Johannes 7 vers 28, Jesus roep toe uit, terwyl hy in die tempel leer en sê, julle ken my, en julle weet ook van waar ek is, tog het ek nie uit myself gekom nie, maar hy wat my gestuur het, is waaragtig, vir wie julle nie ken nie. Wat sê Jesus? Julle sê julle ken God, maar in der waarheid is julle ver van hom af. Want as julle my nie aangeneem het nie, julle God nie aangeneem. Hulle ken nie God nie. Jesus kom om die Vader bekend te stel, omdat ons hom nie geken het nie. Ons het hom nie geken nie, totdat Jesus die lig ingekom het en die Vader aan ons openbaar het. Hy stap in die voetspore van die Vader. Paulus het dit begryp. Hy sê in 2 Korintiërs 4 vers 6, want God wat gesê het dat daar uit duisternis lig moet skyn, dit is hy wat in ons harte skyn, om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God, in die aangesig van Jesus Christus. In die 83 vertaling sê hy, daar net so 'n stukkie voor, dit is hy wat in ons harte geskyn het, om die verligting te bring van die kennis van die heerlikheid van God, die heerlikheid van God wat Jesus uitstraal. Jesus straal die heerlikheid van God uit. En dis wanneer ons daai heerlikheid sien, dan sien ons die Vader. Dan sien ons die Vader. Wat glo ek vandag? Glo ek in Jesus? Want as ek in Jesus glo, dan glo ek in die Vader. Hoor ek die woord? Want as ek die woord gehoor het, moet ek iets daarmee maak. Nou ek kan kies vandag. Ek kan kies om dit te ignoreer, of ek kan kies om dit te aanvaar. Want ek kan dit alleenlik in my lewe toepas, wanneer ek dit aanvaar het. Wanneer ek die verantwoordelikheid geneem het, om die woord te aanvaar, en dit toe te pas in my lewe. Want dit is 'n verantwoordelikheid, om die woord van God te aanvaar, en dit in my lewe toe te pas. Dis juist hierdie woord, sê hy, wat my gaan oordeel. Dit wat ek gehoor het, sal my oordeel aan die einde van die dag. Jy sien, mense wil nie altyd die woord van God hoor nie. Ons eendag kyk ek so 'n video van 'n man wat in Engeland staan op 'n hoek en hy preek die woord. En hy preek uit sy hart uit. En my oog vang 'n vrou wat aangestap kom. En sy loop so tot sy aan die ander kant verby is en sy maak haar oor. Hoekom doen sy dit? Sy wil nie die verantwoordelikheid vat vir dit wat sy hoor nie, want sy weet dit wat sy gaan hoor is reg, maar sy wil dit nie hoor nie. Sy kies om dit nie te hoor nie. Die Here help ons dat ons nooit eendag op daai plek sal kom wat ons sal kies om nie die woord van God te hoor nie. Jesus het juist gekom
om hom wat gehoor het, nie te oordeel nie. Vers 47, as ons die woorde van Jesus verwerp, dan verwerp ons die Vader. Ek praat nou van Johannes 12, vers 47, ek gaan net so deur die vers wat ek gelees het. Johannes 12 vers 48, Jesus het nie gekom, dit wat ek nou net gelees het, om daai persoon te oordeel, want die woord wat jy hoor, sal jou oordeel, aan die einde van die dag. Maar hy het gekom om te red, en hy sê dit vir ons, hy het gekom om te red, hy het nie gekom om te oordeel. Johannes 5 vers 22, want die Vader oordeel ook niemand nie, maar hy het die hele oordeel aan die Seun gegee. Die Vader het oordeel aan die Seun gegee, sodat, ek hou van nou woord, sodat, nou verstaan ek hoekom hy so sê, almal die Seun kan eer, net soos die Vaders, net soos hulle die Vader eer. Want as hulle dit net van die Vader hoor, dan gaan hulle nie Jesus eer. Nou hoor hulle Jesus, hulle eer vir Jesus, en hulle eer die Vader. Dis hoekom hy die oordeel aan die Seun gee. Voorwaar ek sê vir julle, wie my woord hoor en hom glo wat my gestuur het, en die ewige lewe en kom nie in die oordeel nie, maar het oorgegaan van die dood na die lewe. Jesus praat as die stem van die ewige God. Hy sê, as jy die woord gehoor het, en jy het dit aangeneem, jy het oorgegaan van die dood na die lewe. Johannes 14 vers 23, Jesus antwoord hom en sê vir hom, as iemand my lief het, sal hy my woord bewaar. Wat beteken bewaar? Net ek vat dit en ek hou dit. Nee, ek vat verantwoordelikheid vir daai woord. Ek maak dit my eie. En my Vader sal hom lief hê. En ons sal na hom toe kom en by hom woning maak. Wie wil hê dat God en Jesus by hulle moet woning maak? Ek glo elkeen van ons. Ek wil hê dat die Vader en Jesus by my moet woning maak. Dis iemand, en dis hoekom die Vader vir Jesus die opdrag gee aan dit wat hy moet sê. Wat is die posisie van die gelowige in hierdie saak? Dit wat Jesus leer, is 'n manifestasie van die Vader se gedagtes. Dit wat Jesus leer is 'n manifestasie van dit wat die Vader voorstaan, sy karakter, sy eienskappe, alles wie God is. Dis hoekom Jesus gekom het, om ons te leer van hom. Die posisie van die ongelowige is iemand wat kies of hy God gaan, Jesus gaan aanvaar of hom verwerp. En terselfdertyd as hy Jesus verwerp hy die Vader. Jesus se missie teenoor geloof. Geloof in die Seun is geloof in die Vader. Ek dink dit is duidelik. Ek het hierdie net gelees en dit was hierdie volgende wat ek gaan lees en dit was vir my net so, wow. Wanneer geloof die Seun omhels, vind dit die Vader. Is dit nie mooi nie? Christus die refleksie van die Vader, sy kenmerke, sy karaktereienskappe, alles wie God is. Hy is die refleksie daarvan. Hy is die lig wat skyn, daardie lig wat deur hom skyn na ander toe, wat die lig bring. Maar kennis is geloof, dit is ook noodsaaklik vir geloof. Want ek moet weet wat die woord vir my sê. Ek moet verstaan wat die woord vir my sê. Ek moet die kennis daarvan hê. Wat was Jesus se missie ten opsigte van die wat ongelowig is? Hy het gesê, Johannes 3 vers 17, want God het sy Seun in die wêreld gestuur, nie om die wêreld te veroordeel nie, maar om dat die wêreld deur hom gered moet word. Nou daar's net twee dinge wat ongeloof, as ons kyk na ongeloof, is of iemand hoor die woord en hy neem nie ag nie, kies om nie te hoor nie, en ek het dit net nog genoem, of hy verwerp dit. Hy verwerp, dis ongeloof. Ek glo nie, verwerp dit, of
of ek kies om nie dit te glo nie. En dis ook om Jesus sê, die God het my gestuur, nie om te oordeel nie, maar om te red. Nou kyk ons na die opdrag wat Jesus vir ons gee. Wat se opdrag het hy vir ons gegee? Gaan dan heen, maak disippels, leer hulle, doop hulle, in my naam. Hoekom in Jesus se naam? Want dis wie Jesus is, hy is die middelaar. Hy is die intercessor. Ek het nooit hierdie naam, die woord intercessor altyd mooi verstaan nie. En baie keer sê mense, jy weet, ek is 'n intercessor. Maar wat beteken die woord intercessor? Dit beteken 'n middelaar, iemand wat twee partye by mekaar bring. Dis wat 'n intercessor doen. Dis wat Jesus doen. Hy bring ons en God by mekaar. Hy is die middelpunt tussen ons en God. Hy is die intercessor. Sy missie was goddelik. Hy was nie hier net vir die lekker nie. Sy missie was goddelik en daarom praat hy nooit oor homself nie. Hy praat altyd oor die Vader. Gaan lees Johannes. En julle regtig vra, gaan lees Johannes. Dit kan nie duideliker wees nie. Ek luister nydag 'n ou wat praat en sê, jy weet, jy moet die Bybel lees soos 'n kind dit lees, sodat jy dit soos 'n kind dit verstaan. Wel, as ek Johannes lees, en ek verstaan dit soos 'n kind, dan is dit baie duidelik wie Jesus is, en wat hy kom doen het. Christus was nooit onseker oor wat hy moet sê. Nooit. Hy het geweet wat hy moet kom sê, wat hy moet doen. Hy het sy missie kom uitleef en hy het dit klaar gemaak. Dan is die vraag, wat is my missie? Is ek besig om soos Christus in die voetspore van die Vader te loop? Is ek besig om daardie pad te stap, soos wat hy vir my gegee het om te stap? Jy sien, Christus het die belangrikheid van sy missie verstaan. Hy het verstaan hoekom hy kom. Hy was glad nie onseker nie. Hy het nooit probeer om enige mens tevrede te stel. Nêrens in die woord het hy probeer om enige mens tevrede te stel nie, behalwe die Vader. Dit was sy hele doel, was om die Vader tevrede te stel. Nou, ek weet, dit is vandag Vadersdag, en dalk het julle verwag, ons moet praat oor die Vaders, maar die Here het net op my hart gelê om hierdie gedeelte te deel, oor die Vader. Want dis die voetspore wat ons moet volg. Ek en Chris en Megan kan hier kom staan vanoggend en ek kan vra, kan julle sien wie se haar pa? Nie, julle gaan miskien sê, ja, sy lyk miskien nou nie heeltemal soos haar pa nie, ek weet nie, miskien lyk sy dalk 'n bietjie meer soos ek. Maar as ek kyk na haar karaktereienskappe, as ek kyk na hoe sy optree, en spels daar agter wat sy weet, dan sien ek haar pa. En daarom die vraag wat ek mee wil afsluit vanoggend. Dit wat ek doen, my lewe, verheerlik dit God. Verheerlik dit Jesus, sodat God verheerlik kan word. Dit wat ek doen, wys dit mense na Jesus toe. Dit wat ek praat, wys dit mense na Jesus toe. Want wanneer Jesus verheerlik word, wanneer mense na hom toe verwys word, of gewys word, dan word die Vader verheerlik. En dit is waaroor dit gaan. Dit gaan oor die Vader wat verheerlik word. Amen, kom ons sluit net ons oor. Abba Vader, ons wil net vanoggend kom. Ons wil U net al die lof en al die eer gee. Here, ons dink net aan hierdie woord, Here, uit Johannes uit. Here, ons net soveel uit Johannes uit wat ons kan gaan lees, waar U so duidelik vir ons kom sê wie U is en hoekom U daar is. Here, dat ons Jesus Christus in ons lewe sal sien. Here, dat U kom en U ons verstand sal verlig, dat U ons liggaam sal verlig, Here, en alles wat ons doen, wanneer mense na ons kyk, 'n lig sal wees.
Nie ons lig nie, maar Jesus Christus. Wat ons verlig, en ons deel dit met ander, sodat hulle ook verlig kan word. Met die waarheid, die woord, Jesus Christus. Dankie Here, net vir alles wat U vir ons doen. Here, dankie vanoggend vir elke vader, wat vanoggend hier is. Vir elke vader, wat dalk nie hier kan wees nie, vir watter rede ook al. Here, ons wil net U verheerlik vanoggend. U naam kom groot maak, want U is God, U is Abba Vader. Here, dat ons in U voetstappe sal stap deur U Seun Jesus Christus. Amen. Here, dat nooit oor ons sal gaan, maar dat oor U sal gaan. Here, dat U verheerlik sal word. Nie vlees nie, nie mens nie. Ons gee net al die lof en al die eer in Jesus